Goeiemôre graad 1s. Dit is vir juffrou vandag so lekker om weer vandag by julle te kan kuier. My naam is juffrou Marieke en vandag gaan ons weer 'n lekker wiskunde lesie saam doen. As jy enige vragies het oor die lesie, kan jy vir mamma of vir pappa vra om net 'n e-pos te stuur na grade1@worksheetcloud.com. Goed, kom ons begin. Reg. Graad 1s, vandag gaan ons weer kyk na 'n paar woordprobleme of soos van julle dit dalk ken as storiesomme. En dit is eintlik so 'n mooi beskrywende woordjie, want dit is maar wat dit is. Dis 'n sommetjie wat in 'n storie deurgegee word. So die storie help ons om die som beter te verstaan en om te weet wat om te skryf. So ons gaan weer vandag kyk na 'n paar lekker stories in wiskunde. Ek hoop julle sien sommer baie uit. Reg, kom ons begin deur net eers lekker almal saam te tel. Julle kan vandag vir juffrou by 31 begin en vorentoe tel in ene tot juffrou sê stop. 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 Nou kan julle maar stop. Baie mooi getel graad 1s. Goed. Ons gaan nou gou so 'n bietjie in twee stel en ons gaan begin by 8. Is julle reg? Goed, hier gaan ons. 8 10 12 14 16 18 20 Pragtig. Julle kan maar stop. Kom ons kyk na ons eerste som. Julle kan saam met juffrou lees as julle wil. Mama koop 5 piesangs, 6 lemoene en 4 pere. Hoeveel vrugte het sy altesaam gekoop? Goed, wat gaan ons eerste doen? Ons gaan eerste ons prentjies teken. So wat weet ons? Ons weet mama het 5 piesangs gekoop. Daar is ons 5 piesangs. Hoeveel lemoene het sy gekoop? 6 lemoene. En hoeveel pere het sy gekoop? 4 pere. So daar is ons prentjies. Maak seker daar's 5 piesangs, 6 lemoene en 4 pere. Wat vra hulle vir ons? Hulle wil weet hoeveel vrugte het sy altesaam gekoop. So wat se tipe som gaan dit wees? Jy's reg, dit gaan 'n optelsom wees. Ons gaan dit bymekaar tel, want hulle wil weet hoeveel het sy altesaam gekoop. Alles bymekaar. Goed. Dit gaan 'n optelsom wees, maar dit gaan ook 'n treintjiesom wees. Want ons gaan nie nou net twee goedjies bymekaar tel nie of twee getalle nie. Ons gaan 3 getalle bymekaar tel. En ons som gaan lyk soos volg. 5, want ons weet ons 5 piesangs. 6 lemoene. En hoeveel pere? 4 pere. So dis 'n treintjiesom. So ons gaan 5 plus 6 plus 4. Wat kan ons gebruik om ons te help? Dis reg, ons kan ons getallyn gebruik. So ons gaan eers spring tot by 5. Nou spring ons 6 plekkies aan. 1
1, 2, 3, 4, 5, 6. Waar kom ons nou? By 11. Maar ons moet nou nog 4 pere bytel. So nou gaan ons nog 4 plekjes aanspring. 1, 2, 3, 4. Baie mooi, waar kom ons nou? By 15, dis reg. So hoeveel vrugte het mama al te saam gekoop? Sy het 15 vrugte al te saam gekoop. Baie mooi. Ons volgende som. 3 henne lê elkeen 4 eiers. Hoeveel eiers lê hulle al te saam? 3 henne lê elkeen 4 eiers. Hoeveel eiers lê hulle al te saam? Goed. Ons gaan eers ons prentjie teken. Daar is ons eerste hen. Hoeveel eiers het sy gelê? 1, 2, 3, 4. En daar is ons volgende hen. Sy het ook 4 eiers gelê. En ons derde hen het ook 4 eiers gelê. Wat vra hulle? Hoeveel eiers het hulle al te saam gelê? So ons weer is weer 'n optelsom. En jy is reg, dit gaan 'n trentjiesom weer wees, want daar is 3 henne en nie net 2 nie. So ons gaan 3 getalletjies by mekaar tel. Wat gaan ons som wees? 4 plus 4 plus 4. Goed, so kom ons begin. Ons spring tot by 4 en dan 4 plekjes aan. 1, 2, 3, 4. Dan gaan ons nog 4 plekjes aanspring, want daar is nog 'n 4 wat ons moet bytel. 1, 2, 3, 4. So wat is ons antwoord? 12. Hoeveel eiers lê 3 henne al te saam? As elkeen 4 eiers lê, hulle lê 12 eiers al te saam. Daai al te saam klink nou baie groot woordjie, maar dit beteken net hoeveel eiers is daar saam as ons dit alles saam tel. Ons volgende som. Juffrou gee vir 3 kinders elkeen 5 lekkers. Sjoe, hulle is gelukkig. Hoeveel lekkers het die kinders al te saam? Goed, kom ons gaan teken eers ons prentjie. Daar is ons eerste maatjie met haar 5 lekkers. Maak seker juffrou het 5 daar geteken. Daar is die tweede maatjie met sy 5 lekkers. En die derde maatjie met haar 5 lekkers. Goed. Wat se tipe som gaan dit wees? Jy is reg, dit gaan 'n optelsom wees en 'n trentjiesom. Want ons het nou 3 stelle lekkers wat ons by mekaar moet tel. So ons som gaan wees 5 plus 5 plus 5. Nou, kan ons op ons getalle lyn gaan tel? Ons kan dit doen, maar wat kan ons nog doen om by die antwoord te kom? Wie weet? Baie mooi. Julle kan mos al in 5e tel. So ons gaan sommer 'n maklike manier gebruik om by ons antwoord te kom. En ons gaan tel 5, 5, 10, 15. Ons het in 5e getel en ons het by ons antwoord uitgekom. Baie mooi, ons antwoord is 15. Hulle het hoeveel lekkers al te som? Die maatjies het 15 lekkers al te som. Pragtig. Ons volgende som. Mama plant 3 blomme in 4 rye. Hoeveel blomme plant sy al te som? Sy plant 3 blomme in 4 rye. Hoe gaan ons prentjie lyk? Ja, ons gaan 4 rye hê
en in elke rij gaan daar 3 blommetjies wees. 1, 2, 3, 4 rijen en 1, 2, 3 blomme in elke rij. Hulle wil weet hoeveel blommetjies het sy al te som geplant. Dit gaan weer een optelsom wees en een treintjiesom. Maar die keer gaan dit een bykie langer treintjiesom wees. Ons treintjiesom gaan wees 3 plus 3 plus 3 plus 3. Maar ons 4 rye blomme gewees. Goed, kom ons gebruik ons getallelijn om by die antwoord te kom. Ons spring tot by 3 en ons tel 1, 2, 3 aan. En nog 1, 2, 3. En nog 1, 2, 3. En waar bring dit ons? By 12. Baie mooi. So, hoeveel blomme plant mama al te saam? Sy plant 12 blomme al te saam. Baie mooi groot eens, julle het so mooi saam gewerk en baie mooi slim gedink. Juffrou is trots op julle. Vandag se les is aangebied deur Worksheet Cloud.